Het jy geweet dat elke werk begin met 'n kontrak? Dis die onsigbare draad wat werkgewers en werknemers bind en die weg baan vir wederwysige regte en pligte. Sonder hierdie ooreenkoms kan die diensverhouding eenvoudig nie bestaan nie. Die verhouding tussen die kontraktreg en arbeidsreg kan soos volg verduidelik word: kontrak as basis, 'n werkverhouding ontstaan uit 'n dienskontrak. Sonder ooreenkoms kan daar geen werkverhouding wees nie. Wederwysige regte en verpligtinge. Die dienskontrak skep regte en pligte vir beide partye, soos die plig om te werk, die plig om te betaal en die plig om billike behandeling te verseker. Beperkings wat deur arbeidswetgewing opgelê word, terwyl kontraktevryheid bestaan, word dit deur arbeidswetgewing beperk. Byvoorbeeld, terme wat strydig is met die minimumstandaarde van die Wet op Basiese Diensvoorwaardes, WBF, is onafdwingbaar. Beskermende aard van arbeidsreg. Arbeidsreg wysig suiwer kontraktreg om die swakker party, gewoonlik die werknemer, te beskerm wat billikheid verseker en uitbuiting voorkom. Dus kan arbeidsreg gesien word as kontraktreg plus bykomende beskermings gebaseer op sosiale geregtigheidsbeginsels. Ten slotte, arbeidsreg is diep gewortel in die kontraktreg, maar stel bykomende regulatoriese raamwerke bekend om billikheid te verseker, werknemers te beskerm en die magsbalans in diensverhoudinge te handhaaf. Dankie dat u by ons aangesluit het.